ons praat so 'n bietjie oor slaap. Ons het nou gepraat oor oefen, ons het al gepraat oor proteïene en eet, ons het gepraat oor drank en sigarette, ons het gepraat oor soveel fasette van wat dit uitmaak vir ons om gesond te funksioneer. Maar een van die mees belangrike aspekte van 'n gesonde liggaam en 'n liggaam wat ons opbou en goed versorg en in stand hou en wat krities saamgaan met oefening en dieet, is slaap. Jou liggaam het rus nodig. Jou liggaam het baie rus nodig. Dit is die fase van die dag wat hy die meeste in herstel en homself gereed kry en verbeter om aan te gaan. Wanneer jy nie genoeg slaap inkry nie, dan gaan jou vermoëns agteruit. Herstel vind nie so goed plaas nie. Jou gedagtes, jou brein bly nie wakker nie en alles gaan net eenvoudig agteruit. So jy kan nie op 'n reis wees waar jy besig is om te oefen en gesond te eet en jouself op te tel as jy nie fokus op daardie element nie. Kry genoeg slaap. Gaan slaap op dieselfde tyd in die aand en probeer in dieselfde tyd in die oggend opstaan en probeer dit konstant hou sodat jou liggaam daai rus kry wat hy nodig het om te kan herstel. Een van die ander interessante dinge wat gebeur wanneer mens slaap, wanneer mens te min slaap, is dat jou aptyt verhoog. So wanneer jy te min slaap, die volgende oggend het jy meer kortisol in jou liggaam en wanneer jy meer kortisol in jou liggaam het, dan is die aptyt ook verhoog. So jy gaan vind dat die aande wat jy te min geslaap het, gaan jy die volgende dag meer honger ly. So dit gaan veroorsaak dat jy meer wil eet. En dit is alles dinge wat teen jou liggaam inwerk. So nie net vir herstel na oefening nie, maar ook vir die regulering van jou aptyt, die regulering van jou gemoed en die helderheid van jou verstand. Slaap is krities belangrik tot ons gesonde funksionerende liggaam.